Ons begin weer met de schuifknoop. Hak en trek deur. Maak hom bietjie stijf. Ons gaan weer eens met 10 kettingsteke basis werk. Net weer tel. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ek kort nog 1. Goed. Ons gaan die eerste ketting weer oorslaan. En die tweede ene maak ons in die bokant van die kettingsteek ons deurhak. En weer deur die bokant van die kettingsteek. Ons hou al die steke wat ons nou optrek, hou ons op ons naald. Ons gaan hierdie steke nou afwerk en dan is ons basisry voltooi. Deur dit te doen, hak ons, trek net deur 1 lis en van daar af wat ons hak, trek ons deur 2 lisse. Elke keer tot op die einde van die ry. En so het ons 'n basisry gewerk. Om die langbeensteek te maak, begin ons ons ry met 2 kettingsteke. Slaan die garing bo oor die naald. Deur die tweede vertikale balkie gaan ons ons naald van regs na links deurdruk. Ons gaan hak, deur die balkie trek en hak en deur 2 steke op die naald. Dan is die langbeen voltooi. Ons gaan weer nog een keer die garing bo oor die naald van regs na links deur die volgende balkie druk, hak, deur die balkie trek en weer hak en deur die 2 steke. Voltooi hierdie 'n rytjie in hierdie manier. Die helfte van ons ry is voltooi. Ons gaan hierdie ry voltooi deur die steke van die naald af te werk. Ons hak, trek vir eerste keer net deur 1 steek op die naald en daarna wanneer jy hak, deur 2. En dan weer hak, deur 2 tot op die einde. Daar sê, ons ry is voltooi, ons ry langbene. Om 'n tweede ry te maak, gaan ons weer 'n keer begin met ons 2 steke, 2 kettingsteke, weer die garing oor die naald, in die tweede horisontale balkie weer van regs na links, hak en trek deur en hak en trek weer deur 2. So dit is baie eenvoudig, hak. En ons kan 'n bietjie vinniger werk. Laaste ene. En kyk nou wat 'n pragtige patroon word hier gevorm. Dit is amper 'n kantagtige patroon vol gaatjies. Haak en trek deur 1 en vir die res van die ry haak jy en trek deur 2 steke.
Ons tweede rij is voltooi. Na twee basisrye is ek gereed vir die variasie op die langbeen. Ons begin weer met twee kettingsteke. Slaan die garm weer bo oor die naald. En hierdie variasie druk jy die naald van voor na agter deur. Maak seker die balkie lê regs van die naald aan die agterkant. En hak en trek deur en hak en trek weer deur twee steke. Ons gaan dit in dieself nog twee keer doen. Garing oor die naald van voor na agter, maak seker hy het in die middel van daai steek deur gegaan. Hak en trek deur en hak en trek weer deur twee steke. Nog die laaste keer. En ek gaan die ry voltooi. By die laaste steek gaan ons net hak en deurtrek. En nou gaan ons die rij afwerk deur soos gewoonlik te hak net deur een steek en dan hak en twee deur twee steke tot aan die einde. Gaan 'n tweede ry werk. Ons gaan weer tussen. Hier kan jy baie mooier sien. Ek werk in die middel van daai steek deur en weer in die middel deur en hak in deur 2 deur die middel. En die laaste ene. Ai. Daar is hy. Nou sal jy sien, hy maak so lang ekstra steek wat die vorige ene nie ingehaat het nie. Kyk daar. Hy maak so lang steekie, hoe meer jy omtrek, hoe stywer word die onderste steekie en die boonste steek en hoe groter word die gaatjies in die middel, waar dit nie by die onderste, die eerste variasie gebeur nie. Ons werk die ry weer af in die gewone metode soos wat ons nou al ken. Ek het nou weer twee basisrye gewerk. Ons is gereed vir die derde variasie op ons langbeen. Ons begin weer met twee kettingsteke. Slaan die garing oor die naald. Maar nou, in steede van die balkie in die eerste ry werk, net onderkant wat ons nou pas gewerk het, sit ons die garing, ag die naald deur die tweede ry onder toe. Ons slaan die boonste ry oor en in die tweede ry onder gaan hak ons om deur en ons hak soos gewoonlik die ander twee deur. Gaan dit nog twee keer doen. Weer die garing oor die naald,
slaan die eerste reise dwars, slaan die eerste reise verticale balkie oor en die rij net onderom, hak ons in ons trek deur en dan haal ons die twee steke af. Weer een keer. En nou gaan ek die rij voltooi. En met ons laatste steek doen ons precies diezelfde. Jy kan om een daai steek hak, of jy kan gewoonweg om in die boonste steek sluit wat jou een beter rand gaan gee, meer regheid rand aan jou linkerkant. Ons gaan nou die rij afhaal, ons hak, soos gewoonlik, trek om eerst nie deur een steek, hak en dan deur twee steke vir die rest van die rij. As jy hom omdop, sal jy sien jy het 'n riffie en hulle gebruik hierdie as hulle skoene wil hekel. Hy maak 'n riffie. So, as dit nou die sool was van 'n skoentjie, dan sou daar die randjie gewees het om die skoen.